Saamwerk. Ons lees Titus 3 vers 8 tot 15. Ons het aan die einde gekom van Paulus se brief aan Titus, as ook aan jou en my. Die vraag is nou, wat word van ons as gelowiges en gemeente verwag om prakties te doen? Al te dikwels is 'n gemeente se siening soos die van 'n perd met oogklappe. Hy het net 'n baie beperkte ou gangetjie waardeur hy kan sien. En dit het tyd geword om daai oogklappe af te haal, sodat jy die volle panorama kan kry. Kerk is vir die oorgrote meerderheid van gelowiges om Sondag na die erediens te gaan en vir 'n uur na die dominee te luister en daarom ook 'n bietjie te sing en te bid. Dit is alles goed en wel, maar al wat werklik daar gebeur, is dat jy 'n geestelike ervaring het en selfs geestelik gevoed of verryk word. Selfs Bybelstudies en bidure doen dikwels nie veel meer nie. Natuurlik is hierdie dinge belangrik en baie goed, maar hierdie is slegs dinge om 'n gelowige tot groter hoogtes aan te spoor. Kerkwees behels baie meer as net die geestelike ervarings. In vers 8 beklemtoon Paulus die belangrikheid van goeie werke. Hy sê vir Titus dat hy moet met groot nadruk moet getuig, sodat gelowiges, oftewel die gemeente, hulle op goeie werk kan toelê. Nou, wat behels goeie werk? Dis die dinge wat goed en nuttig is vir mense. Dis nou Paulus se woorde, nie myne nie. Die kerk moet dus betrokke en diensbaar wees in die gemeenskap. 'N Gemeente wat net met homself gemoeid is, is 'n kwynende gemeente. Om uit te reik na die buite, gee lewe en groei in daai gemeente. Dis dan nie alleen die gemeenskap aan wie hy uitreik wat baat nie, maar die gemeente self gaan ook daarby baat. 'N eenvoudige voorbeeld is 'n projek in ons eie gemeente. 'N Paar mense het 'n klompie jare gelede besluit om Saterdag pannekoek te bak vir ekstra fondse. Dit was lekker om so saam te werk en weldra het meer en meer mense daarby begin aansluit. Vandag is daar alreeds 5 spanne en daar word baie gewilde diens aan die gemeenskap gelewer. Boonop bind dit die klomp wat bak saam tot 'n hegte eenheid. En so kom mense tot 'n besef dat dit heerlik is om saam te kan werk. Die fondse gaan lankal nie meer slegs vir die gemeentekas om aan te vul nie, maar dit help met Bybelverspreiding en sending. Deur opbouende betrokkenheid in die gemeenskap maak gemeentes dit duidelik dat die geestelike verhouding met God baie meer behels as slegs om kerk toe te gaan. Dit het ook 'n praktiese betekenis vir die lewe van elke dag. Vervolgens gesels Paulus 'n bietjie oor die seer kwessie van strydvrae. Om in strydvrae betrokke te raak, is iets wat totaal nutteloos is in 'n gemeente. Al wat dit veroorsaak, is 'n getwis en 'n gestryery. Daar's seker niks wat 'n buitestander meer afsit as wanneer mense wat beweer dat hulle verhouding met God reg is, onderling met mekaar ruzie maak oor dikwels 'n totaal onbenullige saak nie. Baie kosbare energie, wat elders baie nuttig aangewend sou kon word, word so vermors. Gelowiges moet leer om onduidelikhede oor interpretasies van die Bybel en verskille in standpunte reg te kan hanteer. Die belangrikste is dat jy sal leer onderskei
watter sake in die Bybel kernsake is en watter kantlynsake is. Die Bybel is baie duidelik oor alle sake wat direk met mense se redding te doen het. Hierdie sake is vir my nie onderbehandelbaar nie. En as iemand daarmee 'n probleem het, sal ek dit heftig verdedig. Daar's egter baie ander sake waaroor die Bybel nie 100% duidelike antwoord gee nie. Kyk, daar is niks meer verkeerd om hierdie onderwerpe te bestudeer en vir jou opinie daaroor op te bou nie. Maar as jy toelaat dat jy oor sulke sake in 'n heftige debat betrokke raak, dan is jy besig om onnodige energie te verspil, omdat ek hierdie dagstukkies na mense van alle kerkdenominasies stuur, is ek al dikwels aangevat oor sulke kantlynsake. Maar ek verkies om nie daarby betrokke te raak nie. Romeine 14 tot 15 beklemtoon hoe belangrik dit werklik is om medegelowiges te aanvaar ten spyte van 'n verskil van menings. Alle gelowiges is immers kinders van God en daarom moet ons mekaar so aanvaar. Ek durf nie my opinie op 'n medebroer probeer afdwing nie. Ten slotte kan ek opmerk dat ons dikwels soos uitlanders in ons eie land voel as ons die gruwelikhede rondom ons sien gebeur. Paulus se brief het ons troos gebring. Troos aan Titus en die gelowiges van Kreta wat sulke dinge ervaar het. Ons moet onthou dat ons altyd vriende in die geloof het. Maak nie saak waar jy is nie. Duisende mense lees vandag saam met jou hierdie dagstukkie en word deur God gemotiveer. Nee, ons ken mekaar dalk glad nie eers nie, maar ons is een in geloof en ons jaag dieselfde beginsels na. Mag die genade wat Paulus die Kretense toewens ook vandag kennelik met jou wees. Kom ons bid. Here, ek kan U nooit genoeg bedank vir medegelowiges wat soveel omgee en deel van my lewe is nie, selfs al ken ek hulle nie eers nie. Amen.